Hartlik welkom vriende, ons is nog besig hier met 2 Tessalonisense hoofstuk 1, 'n fantastiese hoofstuk. En ons het nou gekyk die afgelope weke na daardie mara, daardie poel van bitterheid, wat ons gesê het dat daar is ook dinge in ons geestelike lewe wat hy hier skryf aan die Tessalonisense. Hy sê die vervolging en verdrukkinge wat julle deurgaan. Vriende, ons het gesê verlede keer dat jy weet, ongelukkig is dit so, en ons dag is daar so klem op die health, wealth and prosperity, wat waarhede is. Daar is elemente van waarhede daarin, maar dit is versekerlik nie so, dat as jy 'n kind van die Here is, dan is die lewe net een lewe van health, wealth and prosperity nie. Daar is ook die vervolginge en daar is die verdrukkinge. Daar is die poel van Mara wat bitterheid is. En nou sê hy hier in vers 5, 'n teken van die regverdige oordeel van God, dat julle die koninkryk van God waardig geag mag word, waarvoor julle ook ly, mense. Daar is ook iets soos lyding. Die woord leer vir ons in Filippense hoofstuk 1, dit is aan julle gegee om nie net in Jesus te glo nie, maar ook om ter wille van hom te ly. Hy sê, aangesien dit reg is by God, om aan hulle wat julle verdruk, verdrukking te vergelde, en aan julle wat verdruk word, verligting te gee, saam met ons, in die openbaring van die Here Jesus uit die hemel, met sy magtige engele. Vriende, weet jy, dit is baie duidelik, dat Paulus en die mense van sy tyd, het die spoedige wederkoms van die Here Jesus verwag. Nou, ons is 2000 jaar later. Dink net hoeveel nader is ons nie aan die wederkoms van die Here Jesus nie. Nou, hier kry ons nou 'n beginsel. Hy sê, vers 6, aangesien dit reg is by God, om aan die wat julle verdruk, verdrukking te vergelde. My vriend, ek wil vir jou sê, dat dit eenvoudig 'n waarheid is, dat die Here vergeld verdrukking. Nou, hierdie verdrukking, mense, in vervolging, is enige iets wat 'n mens kan aandink, waardeur iemand verdruk kan word. Daai kind wat op skool geboelie word, dit is verdrukking. Daai man wat vervolg word by sy werk omdat hy 'n fluitjieblaser is, dis verdrukking. Dis vervolging. En hierdie beginsel is deur die Here vasgelê, dat die Here vergeld dit wat iemand anders verdruk, gaan deur die Here verdruk word. En ek lees vir julle uit Spreuke hoofstuk 26 vers 27. Spreuke 26 vers 27. Ek dink dis 'n vers wat ons baie duidelik net na moet kyk. Hy sê, wie 'n kuil grawe, sal, mense, nie mag nie, of nie kan moontlik nie, of dit kan gebeur nie. Hy sê, wie 'n kuil grawe, sal daarin val. Mense, dit is uiters belangrik, dat 'n mens veral aan broeders en susters in die liggaam van Christus, dat jy nie vir aan ene kuil, wat se kuil is, 'n gat, dat jy nie vir hom 'n gat grawe sodat hy daarin kan val nie. Want die woord van God sê, dat as jy vir 'n ander ou 'n gat grawe, ander woorde, jy bedoel iets kwaads. Jy sien, Paulus sê in Romeine 13,
dat die liefde doen aan niemand kwaad nie. Die liefde betoon aan niemand enige kwaad nie. Daarom is dit die vervulling van die wet. Hy doen geen kwaad aan sy naaste nie. Daai oomblik as jy 'n gat grawe, mense, in dit strook met dit wat Paulus in Galasiërs vir ons sê, dat net dit wat die mens saai, dit sal hy ook oes. Daai gat wat jy vir 'n ander ou grawe, hy sê wie 'n kuil grawe, sal daarin val. Jy sal in daai selfde gat wat jy bedoel het vir die ander ou, sal jy inval. Jy weet die selfde story van Haman en Mordegai. Daai selfde galg wat hy vir Mordegai gemaak het, is hy self aangaan. En hy wat 'n klip rol, dit sal na hom terugkom. Hy wat 'n klip rol, jy rol 'n klip of jy gooi 'n klip om 'n ander ou mee raak te gooi en jy bedoeling is, jy gaan iemand daardeur seer maak. Daai selfde klip sal jouself tref. Mense, en ek dink ons moet dit baie, baie duidelik onthou. Weet jy, hierdie is 'n baie belangrike beginsel. Doen aan 'n ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. Moenie 'n gat grawe vir 'n ander ou nie. Moenie dink jy gat hier nou, jy weet, 'n punte wen op iemand anders nie. Want daai selfde gat wat jy vir hom grawe, gaan jy aanval. Dit is 'n absolute waarheid, mense. Daarom is dit so belangrik. Die Bybel sê, moet jou nie wreek nie. Laat die wraak toe aan die Here. Dis een van die goed wat hy vir homself uitgehou het. Moenie al het iemand jou wat gedoen. Laat dit aan die Here oor, mense. Hy ken die hele prentjie, hy ken die al die omstandighede. Ek en jy ken maar ten dele, en as daar moet wraak geneem word, sal die Here dit neem. En hy skryf dit hier vir die Tessalonisense. Hy sê, hoorie, die Here sal daai ouens wat julle so vervolg, want hulle is verskriklik vervolg. Hy sê, daai mense wat julle so vervolg, die Here sal hulle vervolg. Hy sê, en dan in vers 8, mense, en hier kom ons nou vandag by iets baie, baie, baie belangriks. En dit is iets wat nie altyd lekker afgaan in ons dag nie. Dis iets wat mense nie graag gaan wil hoor nie. Hy sê in vuur en vlam, wanneer hy wraak uitoefen op die wat God nie ken nie. Mense, luister mooi, wat sê in gewone Afrikaans, die Here gaan wraak uitoefen op die mense wat hom nie ken nie. Daarom, en hy sê, en op die wat aan die evangelie van ons Here Jesus nie gehoorsaam is nie. Mense, die Here sê, daar's 'n vers wat sê, in Handelinge, God commands all men everywhere to repent. Hierdie evangelie is bekend gemaak, mense, en die Here wil hê, sê 1 Timoteus hoofstuk 2, skryf Paulus aan Timoteus, dat alle mense gered moet word, sodat die wat nie gered is nie, nou mense, hier dadelik kom die vraag, maar wat van die wat nooit die evangelie gehoor het nie, nou mense, dit is 'n vraag wat moeilik is om te beantwoord, maar ek dink, ek persoonlik, dis my persoonlike opinie, dat, weet jy, omdat God die begin van die einde af ken, die Here ken alle mense wat ooit sou lewe, van die begin tot die laaste mens op aarde. En die Here ken ook die harte, hy ken nie net uiterlik nie, hy ken nie net die name nie, hy ken ook die harte, en ek dink, dat daar vir eeuwe, byvoorbeeld in Afrika, was die evangelie nie verkondig nie. Dit was maar eers hier beginne, toe Bartolomeus Dias hulle beginne kom het, wat hier mense wat die evangelie geken het, in Afrika beginne, en selfs hoor op in Afrika, bietjie in Noord-Afrika, maar nie in Midde-Afrika nie, maar ek dink, dat omdat die Here alle harte ken, en nou nie net in Afrika nie, oor die hele wêreld, het hy altyd
En het die Heere weet wie is die wat hom sou aanneem. Wie is die wat sy harte oop was? En daarom denk ek dat daar is mense, want die Bybel sê Romeine 1, dit wat van God geken kan word, sy goddelikheid, is in die natuur, word deur die, in die natuur gemanifesteer. Ek denk daar is baie mense, wat deur die eeuwe heen, hulle lewe as het ware vir God gegeet, alhoewel hulle nog nie werkelijk die evangelie van Jesus Christus geken het nie, maar hulle daai God wat hulle deur die natuur leer ken het, het hulle aanvaar in hulle harte, en omdat die Here die harte ken, het hy daai mense, wat deel van sy uitverkorenis is. Dink ek, daar is baie mense wat die hemel met baie min kennis van die evangelie maar gemaak het, want hulle harte was oop, en die Here het die harte gesien. Die Bybel sê, hy ken die wat syne is. Dis bloot my opinie, ek kan dit nie verseker sê nie, maar dis vir baie mense een probleem, wat van die arme ouens wat nooit die evangelie gehoor het nie. Maar ek denk toch, dat dit wat hulle deur die natuur van God kon leer ken, volgens Romeine 1, dat daar waar die evangelie glad nie bekend was nie. Jy weet, ek het self in my lewe, ek het een keer een vrou na die Here toe gelei, die voorreg gehad, en sy het vir die eerste keer in haar lewe die binnenkant van die Bybel gesien. Vir die eerste keer in haar lewe. Jy weet, ons is so bevoorreg mense om in 'n land te bly, waar die evangelie vrylik beskikbaar is, waar Bybels vrylik beskikbaar is, waar godsdienstvryheid heers, waar mense die Here openlik en vry kan dien. Daar is baie ander mense wat anders groot word, en dan is dit vir hulle baie moeiliker om by die Here uit te kom, maar sy genade is wonderlik groot. Daar is baie mense wat deur drome die Here ontmoet, aan wie die Here net verskyn. Hy sê in sy woord, ek sal my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie. En dan sê in vers 9, hulle sal as straf ondergaan, 'n ewige verderf, weg van die aangesig van die Here en van die heerlikheid van sy sterkte. My vriende, ek wil vir u sê, dit is die griesame waarheid, dat daar is iets soos 'n hel. Daar is 'n hel waar die vuur nie geblus sal word, waar die worm nie sal sterwe nie. Daar is 'n hel. Jesus self het gekom en hy het vir ons die verhaal vertel van Lazarus en die ryk man. En jy weet, ek sien altyd so, as hy die, in die Engels sê dit so, dat die ryk man, he fed sumptuously. Jy weet, hy het in 'n groot kar, kan jy amper sien daar, in sy rykdom het hy daar in uitgegaan, 'n belangrike man. En hier het die arme Lazarus gelê, hy is daar neergesit en daar het hy nou maar gebedel. En weet jy, dink net die omstandighede waarin hy daar moes gelê het. Maar daar het 'n dag in elkeen se lewens gekom. En vriende, dit is die belangrikste ding wat ons moet onthou. Daar gaan 'n dag in jou en my lewe kom, wat ook in Lazarus en die rykman se lewens gekom het. Daar het 'n dag gekom wat Lazarus gesterf het. Jy weet, ek dink so baie keer aan die mense wat deesdae is, het 'n baie populêre ding ook in Christenkringe. Jy moet jou volle potensiaal hier op aarde bereik, en dis waar, daar's 'n waarheid in, dis waar, dis reg. Maar weet jy wat, dit help niks, jy bereik jou volle potensiaal hier op aarde en jy maak nie die hemel nie. Lazarus het geen potensiaal bereik nie, niks. Hy was intendeel 'n las op mense. Maar toe hy sterf, toe dra die engele hom na die boesem van Abraham toe. En dit sê nie eers dat hy te begrafnis gehad nie. Toe die rykman sterf, weet jy, daai woord vir die rykman in Latijn is divus, en daar is mense wat dink dat sy naam was dalk Divus geweest, maar toe die ryk man sterf, mense, toe sê hy het 'n begrafnis gehad, en ek kan my indink dat op daai begrafnis
sou die priester gesê het, hierdie was 'n goeie man, want hy het baie geld geskenk aan die tempel, en hy het die jode gehelp, en hy was toch so godsdienstig, maar hy het sy oë in die hel oopgemaak, mense, en hy sê vir Abraham, want op daai stadium was die paradys nog onder die aarde, en dit was, daar was 'n groot kloof tussen die hemel en dan nou wat ons maar noem die hel, daar wat deel van die doderyk waar die ongeredde mense in was. En toe Jesus opgestaan het, toe het hy al daai mense wat in die paradys daar was, het saam met hom opgestaan, baie het hulle van hulle mense gesien wat saam met Jesus opgestaan het, en hulle is vandag, het hulle opgevaar. Toe Jesus opstaan, toe staan hulle toe, daai plek is nou leeg, nou daai hel, mense het, toe hulle kon praat, hy kon praat met Abraham, en hy sê vir Abraham, dat, of kan Lazarus nie kom en net 'n druppel water op sy tong sit. En hy vra ook vir Abraham, kan daar nie net iemand gaan om sy broers te gaan waarsku nie. En Abraham sê vir hom, hulle het Moses, ons sal vandag sê, hulle het die woord, hulle het die Bybel is vrylik beskikbaar. As hulle nie na die Bybel luister nie, sal hulle ook nie luister nie, al staan iemand uit die dood op en gaan waarsku hulle. Mense, die hel is nie 'n lekker plek nie, kom ek verseker u. Daai mense wat in die hel land sal 'n paar sekondes nadat hy daar aangeland het, en dis vir ewig, daar's ook mense wat leer, nee, dis nie vir ewig, dis vir ewig, mense. Jesus, baie mense sê, hoe kan 'n God van liefde dit doen? Mense, God het nooit die hel gemaak vir mense nie. Dis nie sy wil en wens dat mense hel toe gaan nie. Hy het in teendeel vir ons 'n offer gebring, hy het vir ons die pad uitgemaak, sodat ons nie hoef hel toe te gaan nie. Die hel is gemaak vir Satan en sy engele. Vir Satan en die demone, dis vir wie die hel gemaak is. Maar aan almal, en dit gaan ons in hoofstuk 2 sien, aan die wat geweier het om die liefde van God te aanvaar, hulle word gestraf. Daar is net een remedy vir sonde mense, net een enkele een, en dis die bloed van Jesus Christus van Nazareth. As ons dit verwerp, dan is daar geen offer meer vir die sonde nie. Hy sê hulle sal 'n straf ondergaan, 'n ewige verderf, weg van die aangesig van die Here en van die heerlikheid van sy sterkte, wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges en bewonder te word in almal wat glo in daardie dag, want ons getuienis het by julle geloof gevind. Mense, dis die moeite werd om die Here te dien. Die hel is nie iets vir die kinders van die Here nie. Ons kan die Here ewigheid deur sal ons om dank. Hy het ons verlos uit die hel uit. Hy was self daar om die sleutels van die Satan te vat, want daai sleutels is oorgegee deur Adam, omdat hulle dit vir die duiwel oorgegee toe hulle hom geglo het. Want daai heerskappy wat Adam gehad het oor die aarde, het die Satan nou oorvat. Dis hoekom hy die God van die wêreld genoem word. God moet dit klein gee. Mense, die Here wil nie hê dat jy en ek, ons hoef nie bang te wees vir die hel nie, want ons is nie bestem om soontoe te gaan nie. Maar ons moet ander mense waarsku, daar is verseker 'n hel. Maar verseker is daar ook 'n hemel. En ons het 'n deel, Jesus het gegaan om vir ons 'n plek daarvoor te berei. Dis waarheen jy en ek op pad is, daai oomblik wanneer ons sterf. Here, seën julle alles wat mooi, geseend, gesond en gelukkig is. Ons praat weer.